'n Hele klompie jare terug was ek redelik stapfiks en ek besluit om 'n 10 km by die Mieliefees daar in Ryds te gaan doen. Ek vra die mense toe of right is as ek dit stap. Hulle sê toe ja, solank ek net in die bepaalde tyd klaarmaak. En terwyl ek so gestap het, was daar so 3 tannies wat hier agter my gestap het en ek het besluit ek kan nie laaste klaarmaak nie. Ek moet hulle ten minste wen en ek het myself gedruk om voor hulle klaar te maak en ek is net voor hulle klaar. En toe ek nou so omdraai om te kyk waar trek hulle, toe het hulle ook net klaar gemaak en die een tannie sê vir my, ons is nog steeds beter as die wat by die huis sit. Dit het my laat dink dat baie keer is ons bang om iets vir die Here te doen. Baie keer is ons bang om vir mense te bid, om mense te bemoedig. Hy gee ons daar in 1 Tessalonisense 5 vers 11 die opdrag. Daarom bemoedig mekaar en bou die een die ander op, soos julle ook doen. Jakobus 5 vers 16 sê bid vir mekaar. En baie keer is ons bang om vir mense te bid of mense te bemoedig, omdat ons voel, wie is ek? Hoe kan ek dit doen? Maar as jy net ten minste 'n gebed doen, ten minste iets sê, dan kan die Here dit gebruik. En dan is jy ten minste beter as die een wat niks gesê het nie. En daar's 'n ou gesegde wat sê dat die Here kan reguit slaan met 'n krom stok. Bid vir mekaar.